Dit is my 'n groot voorreg om vir jou te groet in Jesus Christus se naam. Hartlik welkom by ons oggendoordenkings, liewe vriende van Uit die Woord Digitaal. Ons is bevoorreg om hierdie mooi dag uit die hand van die Here te ontvang en kom ons begin hierdie dag reg deur na die Here se woord te luister. Mag sy Heilige Gees hierdie boodskap in ons harte bevestig. Ek is Dominee Adriaan Swart. Ons lees Spreuke 20 vers 1. Wyn maak jou ligsinnig. Drank laat jou lawaai maak. Niemand wat van dronkenskap slinger is verstandig nie. Broeder en suster, drank is 'n baie ernstige en 'n groot probleem in die wêreld waarin ons lewe. Sommige mense is van mening dat hulle nie die lewe kan geniet sonder om drank te gebruik of te misbruik nie. Drank op sigself is nie sonde nie, maar die misbruik daarvan wel. Ons sien hoe die Spreuke skrywer vanoggend vir ons baie duidelik kom sê dat drank jou ligsinnig kan maak. En wanneer jy dronk is en lawaai maak, is dit niks anders as iemand wat onverstandig is nie. Niemand wat van dronkenskap slinger is verstandig nie, sê die Here se woord vanmôre. Die misbruik van drank lei ook tot baie probleme in ons samelewing. Families word uitmekaar geskeur. Huwelike kom op die rotse. Kinders en ouers word vervreemd van mekaar. Gesondheidsprobleme ontwikkel so in mense se lewens. Dit is nie die wil van die Here vir ons dat ons moet slinger van dronkenskap nie. God wil hê dat ons verstandig moet lewe. Jesus is ons voorbeeld. Ek en jy moet soos hy lewe. Ons moet verantwoordelike besluite neem. Ons moet leef soos wat God van ons verwag. Ek en jy kan nie dronk word van wyn nie of van enige ander soort drank nie. Dit pas nie by 'n kind van die Here se lewe nie. Enige iets wat my en jou lewe tot nadeel kan wees, ons familie skade kan berokken of ons verhoudings afbreek, is nie die wil van die Here vir ons lewe nie. Daarom moet ek en jy baie mooi gaan besin oor hoe ons ons lewe inrig. Dit is nie God se wil dat ons as dronk mense moet rondslinger nie. Dit pas eerder by iemand wie se lewe sonder Christus is. Iemand wat goddeloos lewe en saam met die wêreld. Paulus skryf in 1 Korintiërs 6 vers 10 dat 'n dronkaard die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Kom ek en jy, broeder en suster, maak seker ons lewe op God se pad. Kom ons maak verantwoordelike besluite. Moenie 'n dronkaard wees nie. Dit is nie die voorbeeld wat Jesus ons kom stel het nie. Kom ons lewe soos wat hy sou gelewe het. Kom ons neem verantwoordelike besluite en ons pas die Here se woord elke dag in ons lewe toe en vra dat die Heilige Gees ons op die regte pad sal lei. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir 'n nuwe dag wat ons uit U hand ontvang. Vir soveel gawes en seëninge wat U uit genade aan ons gee. Dankie vir U woord wat so helder en duidelik met ons praat en wat U wil aan ons kom bekend maak. Here, U wil nie hê dat ons as U kinders ons te buite moet gaan aan drank nie, dat ons dronkaards moet wees nie. Dit pas by wêreldse mense wat die Here nie ken nie. Laat ons op God se pad lewe, gehoorsaam aan U woord. Dankie dat U ons lei deur U woord en deur die Heilige Gees. Laat ons as U kinders lewe, gehoorsaam, toegewyd, met gelowige harte en elke dag in die voetspore van Jesus ons Heiland. Seën vir ons hierdie mooi dag. Voorsien vir ons in alles om van te lewe en omvou ons met U liefde. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Dankie vriende, 'n mooi dag.